Hoërskool Centurion bied al vir baie jare suksesvol meganiese tegnologie aan. Leerlinge word in graad 10 blootgestel aan alle basiese beginsels van pas en draaiwerk, byvoorbeeld werking van draaibanke en die veiligheid wat daarmee gepaard gaan. Vanaf graad 11 en 12 word daar meer gespecialiseer in pas en draaiwerk en alles wat daarmee saamgaan, soos die stelsels en vervaardigingsprosesse met betrekking tot die gebruik van draaibanke, frees, slyp en boormachine. Leerlinge leer dan hoe om met verskillende type metale projekte te vervaardig op die machine. Klasse word so ingedeel dat die klasgroottes tot een minimum gehou word, sodat daar individuele aandag aan leerders gegee kan word. Net nog een bewys dat geen leerder net een nommer by Hoërskool Centurion is nie. Leerlinge wat belangstel in meganiese ingenieurswese het 'n reuse voordeel as hulle hierdie vak op skool gehad het. Vooral as dit by praktiese aspekte kom. Daarvan getuig vele oud meganiese tegnologie leerders. Leerlinge wat by Soltech of TUT wil gaan studeer, sal bly wees om te hoor dat sou hulle meganiese tegnologie by Hoërskool Centurion slaag, dit deur hierdie twee instansies as 'n N3 kwalifikasie erken word. Meganiese tegnologie is 'n vak wat baie suksesvol deur dogters geneem word. Daar is tans 'n groot tekort aan tegniese opgeleide persone. Daarom word veral dogters aangemoedig om die vak te neem. Kom neem meganiese tegnologie by Hoërskool Centurion vir die beste fondasie vir 'n suksesvolle toekoms.